Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 9. En ons kyk na geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons geheetekstvers vir hierdie week vind ons op Psalm 118 vers 22 tot 23 dit lees. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom. Dit is wonderbaar in ons oë. Ek lees weer Psalm 118 vers 22 en 23. Die steen wat die bouwers verwerp het, het 'n hoeksteen geword. Dit het van die Here gekom, dit is wonderbaar in ons oë. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg ons het om weer die woord te open en daaruit te leer. Dankie ons Vader vir u Gees dat ons in die woord lei en dat ons elke dag geseën kan ontvang in u woord uit dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 28 Februarie, 'n ewige koning met ongeëwenaarde mag. En hulle vra ons om kyk na Psalm 2, Psalm 110 vers 1 tot 6, Psalm 89 vers 5, vers 14 tot 18. En vra hulle, wat leer 'n mens uit hierdie teksverse aangaande Christus as koning? So kom ons kyk Psalm 2. Vanaf vers 1, waarom woel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou saam raad teen die Here en teen sy gesalfde en sê, laat ons hulle bande stikkend ruk en hulle touwe van ons afwerp. Hy wat in die hemel woon, lag. Die Here spot met hulle. Dan sal hy hulle aanspreek in sy toren en in sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. Ek tog het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. Ek wil vertel van die besluit, die Heer het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. Eis van my, en ek wil nasies gee as U erfdeel, en die eindes van die aarde as U besitting. U sal hulle verpletter met 'n eisterstaf, U sal hulle stukken slaan soos 'n erdepot. Wees dan nou verstandig, o konings, laat julle waarsku oor regters van die aarde, dien die Heer met vrees en juig met bewang, kus die seun, dat hy nie toornig word en jylle op die weg vergaan nie, want gauw kan sy toorn ontvlam. Welgelukzalig is allemaal wat by hom skuil. Dan Psalm 110 vers 1 tot 6, lees ons, van Dawid op Psalm, die Heere het tot my Heere gespreek, sit aan my rechterhand, totdat ek die vijande maak, 'n voetbank vir die voete. Die magtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van die vijande, U volk sal baie gewillig wees op die dag van u krijgsmag. In heilige feesgewade uit die moederskoot van die dageraad sal vir u wees die dou van u jongmanskappe. Die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Die Here aan u regterhand verbrysel konings op die dag van toren. Hy sal 'n strafgerig hou onder die nasies. Hy maak dit vol dooie liggame, hy verbrysel 'n hoof oor 'n groot land. En dan verse 14 tot 18 van Psalm 189. U het 'n arm met mag, u hand is sterk, u regterhand verhewe. Geregtigheid en reg is die grondslag van die troon. Groentierenheid en trou gaan voor die aangesig uit. Welgelukzalig is die volk wat die geklank ken. O Here, al wandel in die lig van u aangesig, in u naam juig hulle die hele dag, en deur u geregtigheid word hulle verhef, want u is hulle magtige sieraad, en deur u welbeha word ons horing verhef. So hier sien ons een vergelyking. Die Israelitiese koningsseremonie, was die koning as 'n verbondskind voor God aangeneem. En hierso sien die mense dieselfde tipe beeldspraak wat gebruik word, want dit hierso praat van God as die vader van die Messias. Dis nou vers 2 van Psalm, vers 7 van Psalm 2, wat lees, ek wil vertel van die besluit, die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. So, hierso word vooruitgekyk op Jesus' opstanding in hemelvaart en die begin van die nieuwe ewige verbond, Christus se koninklike priesterskap. En hier sien ons dat Jesus is aan die regterhand van God. Nou lees ons hierso 'n aanhaling uit 'n boek
Jack Duncan on the way to Emmaus, dit is Clarksville, Maryland, Liederer Books 2012, bladzij 26 en 27. Nou, dit lees soos volg. Wat meer is, die wisselwerking tussen die Here en my Heer, dit wil sê tussen God en die Messias in vers 1. Dui op je bedoeling om hierdie Davidiese Messias figuur aan die Here self gelijk te stel. As die een wat in vers 5 aan die rechterhand sit, die Here is, is die Here inderdaad die Messias, aangezien die een in vers 1 ook aan die Here se rechterhand sit. Ons lees in Psalm 110 vers 1. Die Here het aan my Here gespreek, sit aan my rechterhand, totdat ek jou vijande maak, een voetbank vir jou voete. Nou, ooreenkomstig die oosterse konings, wat hulle voete op die nekke van hulle verslaande vijande gesit het, om ten einde hulle totale oorheersing te bewys, word hierdie beeldspraak ook gebruik, om te wys dat Jesus die oorwinning sal behaal. Maar hierdie eisterstaf of scepter van Christus is nie instrument van skrik en onderdrukking nie. Christus se scepter is die van Sion, omdat hy die mense van Sion verteenwoordig. Syne simboliseer die oordeel van bo, waarmee die heerskappy van die kwaad beëindig word en wat Jesus se ongeëwenaarde koningskap aantoon. Selfs die goddelose konings kry 'n kans om tot inkeer te kom en om hulle aan die Messias te onderwerp, soos wat ons lees in verse 10 tot 12 in Psalm 2, wat sê, wees dan een verstandig o konings, laat julle waarsku o regters van die aarde, dien die Here met vrees en juig met bewing, kus die seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie, want gou kan sy toorn ontvlam, wel gelukzalig is allemaal wat by hom skuil. Nou, as ons kyk na Daniel 7, sal ons sien daar so in vers 22 word gepraat van, ten gunste van die heiliges, van die allerhoogste, gaan die Messias optree. Vers 27 praat van sy koninkryk is sy ewige koninkryk, en dit alles natuurlijk dankzij die kruis, is hierdie beloofde koninkryk een uitgemaakte saak. Daarom kan ons ook jubel oor ons verlosser, soos Psalm 89 vers 16 tot 18 lees. Wel gelukzalig is die volk wat die geklank ken, o Here, hulle wandel in die lig van die aangesig, in u naam juig hulle die hele dag, en door u gerechtigheid word hulle verhef, want u is hulle machtige sieraad, en door u welbeha word ons horing verhef. Nu is die gedachte, hoe aangenaam is die wete, dat die goeie inderdaad een dag oor die kwaad sal triomfeer, dat reg en gerechtigheid sal geskied, en dat pijn en lyding vir ewig beëindig sal word. Hoe behoort hierdie waarheid ons vandag te troos, siende dat ons in 'n wêreld woon waarin die kwaad oënskynlik triomfeer? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons wil U loof en prys en ons wil U dankie sê vir ons Messias, vir ons losser, Here wat sy scepter oor die hele aarde sal wees, voor wie elke knie sal buig en sal bely dat Here U is getrou. Jesus is ons Here en ons Koning. En sy liefde, U liefde Vader vir ons, is volbring in U Seun. Here, baie, baie dankie dat U uitreik met die liefde in Christus na elkeen van ons. Ons bid die Here asseblief dat U regterhand ook in ons hart en ons lewens sal geskied. Dat U koninkryk gevestig sal word in elkeen van ons harte en lewens. Heer, want dan het ons die belofte van die ewige lewe in 'n ewige koninkryk waar geregtigheid woon. Dis ons begeerte, Here, en ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.